liefde kan aanval hier, ik zoek een blij. Om je zo bij pas praatjes te wisselen. Ons komen lang van aan. Hey, dan is het standpaas te van ook. We samen getrouwd, maar de Heer tot hier gedragen. En daarna was het tijd van het hartzeer gewisseld van Pastor Benny. Hij was een man van de Heer, man. En hij is niet van de week. Yes, man. Hij is een leier wat hij man krijgt. Met deze kan je dus net leiders, net vorig jaar. Maar nee, hij niet, maar hij zei maar dat zijn handen is aan de gie, aan de jaal mensen. Zo dat was het. Want hij was nog een jong man, hij was het. Ik had toch ook gegaan. Die hele wetenschap had nog niet van moeder. Ik zou met een paar songs voor net zo best niet doen van broer. Dan was dat niet speciaal ook.
en beli betul mensemudah komno dirbaras. Amin, amin. Ta kumbala. Amma levandeiru kevda pagu komano komno. Praise the Lord. Jesus. Amen.
Wow. Ja, ek is al moeg. I'm tired of sitting in this presence of the Lord because I'm not so young anymore. If you know my age, you will say, no, it can't be. I will be 72 this year. God has kept me and He protected me. As ek na almal geluister het, dan sê ek, Here, wat 'n woord. Van die manne van die Here wat vandag hier opgekom het en Apostel Benny toegespreek het. It was blessed. It was awesome to have Pastor Benny friends like this, which can be an encouragement to you as a man of God. And that is the friends that God wants us to have, who can uplift you, who can walk with you the way. Amen. And thank you very much, Apostle Benny, for this opportunity. Thank you for honoring me to be the speaker of today. Well, I never in life met Apostle Haas. They always talked about him. I never seen him before. It's a problem. When my wife showed me this is Pastor Haas, I said, what? Apostle Haas, it's good to know you from today. Praise the Lord. Thank you for men of God that stand in God's ministry. I want to encourage Apostle Benny. I just want to congratulate him on his birthday. Wow. Come give God praise. As mense wat vandag nie opgestaan het nie, vanoggend. But God granted you grace. Another year in your life, God has given you. I want to encourage you with Psalm 121. Remember, the sun shall not smite you by day, nor the moon by night, because the Lord is on your side. In life you will not lack, because you know the shepherd. You know the shepherd. You will make your head fat with oil. Your cup, it will run over. Because why? You love the Lord. Yes. That's the main thing in life. You love the Lord. And if you love the Lord, man of God, and you do what God wants you to do, remember, surely goodness and mercy, it will follow you all the days of your life. But remember to stay in the house of the Lord. Wow. Ek het met 'n ewige saak vandag gekom. I'm telling you. Ons gaan vanaand 12 uur huis toe. Apostel Benny het vir my gevra om die woord te bedien. So you can't do anything about it, otherwise you must go home.
not so Apostle Klaus, don't worry. Oh, I just want to, I have so much to say, but when I've listened to all these men, I said to myself, thank you. Thank you for these men that love the Lord and can be an encouragement to Apostle Penny and the church. I just want to read in Afrikaans in 1 Timotheus 3 vers 1. Dit is 'n betroubare woord. Listen to this. Listen what God is saying here through Paul. Dit is 'n betroubare woord. As iemand na 'n opsiensambt verlang, dan begeer hy of sy, ons sluit ons hierdie vrouens uit nie. I never do that. You come. Dan begeer hy of sy 'n voortreffelike. Listen what God is saying. Dan begeer hy of sy 'n voortreffelike werk. En if you speak in Afrikaans en jy vertaal het in Engels, dan sê dit, you desire excellent. Yes. You desire an excellent word or office. Somebody said one day at somebody's funeral, he said this word, this man of God that is laying here today, some of us know him, which are laying here today, he didn't run of the office. He did not run of the office, but office ran after him. In onze baie manne wat agter office wil hardloop, ek wil 'n pastoor wees. Ek wil 'n evangelis wees. I have listened what you say, Apostle Haas. Sommige van ons wil net die persoon wees. Ja. In other words, we want to be seen. And that is not how God sees us. So, that's not how God sees us. God sees us as brothers. Amen. And sisters. He sees us as his children. Amen. When one day when I appear before God, he won't say Bishop Robbie. He won't say Bishop Robbie. Jy sien die amp vandag maak ons het ons so heilig, ons is so heilig. Soms jy loop in die diens en sê vir die suster, "Man so heilig, wie sê maar kyk rond." Amen. Die amp van die lewe soms maak ons Pastor John. It makes us so holy. But you know what? You know what God desires from us. Hy sê hy sal ons verhoog. Wow. Hoor jy wat ek sê? Die Here sê hy sal
sal ons verhoog. Soos iemand soos apostel Benny, hy is al reeds al die jare ken ek hom as 'n nie al die jare, maar geruime tyd ken ek hom as 'n apostel. En eendag kom hy na my toe en hy sê vir my, you know Bishop what, they call me apostle but I'm not inducted as an apostle yet. Toe sê ek, dan moet ons die saak regmaak. Ons verklaar vandag. Ken jy staan? Die man sien. Wow, ini lagi sister. Ons verklaar vir hom vandag. Ons maak dinge reg vandag. Dat hy 'n apostel gaan wees binnekort. En as iemand, thank you my friend, en as iemand verlang na 'n opsienersambt, dan verlang hy 'n voortreffelike werk. Everything you need, apostle, is not in any man. But everything you need is in God. Remember that. Everything you need. Mense stel ons te leer in die lewe van vandag. Mense praat van jou. But I want to encourage you today. Everything you need. Hallelujah. Yes. Praise the name of the Lord. Is in God. Jaaglik salig is hy wat nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy behaag as in die wet. Sy behaag as in die wet. Amen. Nie van 'n mens nie, maar sy behaag as in die wet van die Here. Come on, sir. En dit is wat die Here van jou verlang, om sy wet dag en nag, dag en nag. You become the apostle today. I'm speaking to you. Dag en nag. And you know what the Bible encourages you? Dan sal jy wees apostel soos 'n boom wat geplant is by die waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie en alles wat jy doen. Alles wat jy doen, man, there is nothing that God will take away from you. So true. So alles wat jy doen voor die Here. Nie mens, hy sê die Here mens. Hy sê voel ek voorspoedig uit. Wow. This is your blessed day today. This is the day that the Lord has made. You must rejoice. Yes, people today who came together to rejoice and give honor and praise for what God installed in your life today. Amen. Remember, Dr. Thank you, Letitia,
Can you need to stand? Man, I love you so much. Come, Dr. William, can you watch to stand? I didn't see you. All the time. That's my good friend, Dr. William. Wow, thank you. You need to honor the man of God. And that's what I like to do. So, Apostle Benny, wherever you go, whatever you do, remember that the Lord is your shepherd. The word bless doesn't just come forth in the word of God. The word bless, Pastor Ben, the word bless doesn't just come forth in the word of God, but it is in the essence of God. And that is, Pastor Benny, where you must go to. Hy wat op die naam van die Here roep. Amen. Die Here sal hom gee. Hy is nie 'n mens se kind dat hy vir jou 'n leuen sal vertel nie. Maar hy het beloof vir jou, Apostel Benny, alles wat jy in sy naam vra, dit gaan die Here vir jou gee volgens nie evilly. Oh, I remember that. Not because you want it. Hy gaan dit gee volgens sy wil. So be encouraged today. Apostel Haas het dit gelees. En hy het gegee aan sommiges as apostels en profete en evangeliste en herders. Leraar is hy. Dis so. Leraar staan gou. Die leraar is hy. Leraar staan gou. Die leraar is hy, man. Thank you, leraar. He gave it to us. Remember what God, Apostle, gave to you. Don't play with it. Don't play with it. Die wêreld vandag is vol van dinge en goede wat hulle van die pastore en die apostels en die bishops praat. Is dit waar? Ek wil vir u bemoedig en vir u sê, I'm just encouraging you. Ek wil vir u bemoedig en vir u sê, staan vastig. Onbeweeglik. Altyd oorvloedig in die genade van die Here. Laat niemand jou joy wat jy het. Your joy, Apostle, which you have, let nobody take it away from you. Weet vandag, u is 'n man van die Here. So many people respect you as a man of God. And remember, keep your name. That is important. Keep your name. Hoe sê die Bybel, jou naam is beter as kosbare olie. 'n goeie naam. 'n goeie naam. As jou naam verpletter word, dan loop mense met hulle kop in die grond. But lift your head up high. Because the God that you serve, the God that you live for, the God that favors you, the God that
your God. May the Lord bless you. I'm finished. May the Lord strengthen you. May the Lord's face shine upon you. Ons gaan lank vriende bly. Moenie worry nie. Ek weet nie wie gaan van mekaar begrawe nie. Pastor Thijs, ons het vriende geraak. Pastor Reggie, ons het nou nog kort tyd vriende geraak. En waar elke plek waar daar 'n singhand of iets is, dan so staan. Was Frankie? Maar ek weet nie wie gaan eers. Want ek het vir die Here gevra vir 90. You know, Apostle John just said, ek was die pastor so strooi honker. Ek was een strooi honker. But you know, as hy vir my sien, then I give God all the glory. Because it's just grace. So, Apostle, I've got some, look there, to speak to you today. But my encouragement to you and your wife, and Jessie, and your daughters, remember that the Lord loves you. He's there for you. He's every day He's there for you. There's not one single day that He's not there for you. He guides you and He protects you. So may God bless you, and may the blessing of the Lord stays upon your life. God bless you. Amen. Amen. Praise die Here. Kom ons sing weer daai lied wat die moeders gesing het. Dan kan die manne kan maar ingaan. En waar papa's de apostel pijn voor gaan. Staan alsjeblieft. Alle wat de Heer moet nou aan. Nee, die man van de Heer aan. En dan zit die gaspunt vrij alsjeblieft. I love
follow Him. Men with authority and forceful abilities to know how to speak and be heard. I don't know exactly why I'm here, but today I follow my for He chose me for He chose me. I will not look back on the things left behind. He chose me to follow. For He chose me. Chose me. I will not look back on the things left behind. He chose me to follow. Amen. Jullie gemeente kan maar zitten. Die gemeente kan maar zitten. Ons als je af te van die Heer, ons kan maar zo'n beetje staan. Die kan staan, die kan maar gaan zitten. Amen. Maar ons is hier, en baie belangrijke zaak. Amen. En ik zeg baie dankie apostel Frankie. Ik zal nog voor je aanspreken. Ik zal nog voor je aanspreken als de Heer. Amen. Ik wil het noemen je pastoor, maar ik zal voor u nog aanspreken als de Heer. Want ik was in het moeilijk, zo je groot ding was, als leraar. Amen. Zo ik zal u nog spreken als leraar. En deze juffrouw aan Jezus zeggen. Amen. En dan daar was je straks daar van van. Ik zie ook voor u bij je dankie, met juffrouw, dat iedereen het trouwen aan mij gezet. Dus ook dank voor mijn raad, wat ik mee staan. Ik zeg dank voor die gemeente van die was Sudum, bediening van die Heer, dat iedereen je vertrouwen aan mij gezet. Amen. Nou die was ons gaan doen aanstap, because dat wil van die tijd. Amen. Nou die was ons moet baie mooi verstaan. Ons is hier vergaderd in de naam van onze Heer Jezus Christus, om die hoofd van de kerk, om Benjamin plaatjes, amen, door de bediening van de evangelie en hierdie gemeente te bevestigen. Allereerst hiertoe, orgaan wordt die broeder, wat bij hier die gelegenheid bevestigd wordt, verzoek wordt om die gemeente kostelijks aangaande die verkering roeping tot die bediening en aanvaarding van die beroep naar die gemeente in te leggen. In andere woorden, u moet een kort getuigenis geven. Meneer dat praatjes, moet je rondkijken. Kijk van mij. Amen. Moet je rondkijken. Moet je voor wat ander goed te zien. Ons moet onze aandacht hier vestigen. U moet eindelijk nou een getuigenis afleveren.
met u zijn vrouw. Maar ik was in die teenwoordigheid. Toen u die getuigenis afgeleverd in een vol kerk. Zo ik ga niet dat u weer een getuigenis aflevert. Amen. Maar ik was in die teenwoordigheid. Toen u die getuigenis afgeleverd. Voor een vol kerk van die hier binnen in die kerken. Amen. En die is mannen van die Heere wat samen geweest die dag. Toen u die getuigenis afgeleverd. Hoe dat u vol oortuigd is door de Geest dat die Heere u geroepen door de apostolische ambt. Amen. Nog anders aan. Dat is een paar vragen wat ik voor u moet vragen. En u zal mijn antwoord ja. Die laatste ene wat ik u zal vragen, dat zijn jullie van mijn antwoord. Jullie help van die Heere zal ik het verdragen. Amen. Als u met mij daar praat is, juffrouw, is u met mij? Amen. Ik ga dus maar vragen voor altijd wat jullie. Oké, juffrouw gaat voor denken als een pastoor, u gaat voor denken als een apostel. Amen. Aangezien we ons geloven dat u in de gehoorzaamheid aan de roeping van God handelt, mag ik woordboedig klinken om enige verder vragen aangaande de verzekering van uw geloof en de ernst van uw doel te stellen. Maar zodat u de ernst van die onderneming mag beseffen en die gemeente een beter begrip van uw roeping een deel mag verkrijgen. Wordt u verzoekt alleen om die volgende vraag in de naam van Christus en zijn kerk te antwoorden. Geloof je in één God, die Vader, die Zoon en de Heilige Geest. Beleid je Jezus Christus of niet als verlosser en Heere? U antwoord. Ja. Praat alsjeblieft hard. Ja, hoofdapostel. Praat alsjeblieft hard. Amen. Dat is beide getuigenissen. Ik wil heel die getuigenissen moet horen dat u is speciaal. Amen. Ons dan? Geloof je met je hele hart dat u van God geroepen is om hierdie gemeente als herder en Heere te dienen? Wat is je antwoord? Die antwoord is ja, apostel. Wat is je Ja, apostel. Mooi zo. Prachtig. Ik hoop dat die mensen lekker samenwerken. Amen. Nog aan ons, die laatste ene. Hier moet onthouden wat ik gezegd heb. Amen. Geloof u om uw taak en uw opdracht met getrouwheid en toewijding te volbrengen. Om aan uw woord van God te onderrichten en dat te verkondigen en de gemeente en aanbidding voor te gaan. Die ordinatie en de bediening op die kinderen voor de Heere en aan u gesteld heeft achter je en de werk van de evangelist te doen. Wat is ja? Volgende antwoord is ja. Jullie hulp van die Heere zal ik dit verrichten. Ja, jullie hulp van die Heere zal ik dit verrichten. Amen. Nou die was onze dankie. Die hele kerk heeft gehoord dat jullie het zelf getuigt. Amen. En er is baie getuigenissen. Zoals u in dat misstraf. Ik kan van jullie mannen inroep. Want nou zo allemaal hier lekker samen met mij staan. En dan kan hulle vir u 'n bietjie ros kan. Ik ga niet zelf doen, ik zal hulle inroep. Amen. Nou ja, die was ons gaat, ik weet baie kort. Ik kan zeggen, maar wat niet nog baie tijd moest. Because ik wil die zaak klaarmaken. En dan. Oké, die was er. Alright. Nou zal ons die next stap zal ons doen. Amen. Oké, ons wordt daar zaakje af. Die next stap zal ik achterna doen, die was er. Met die bevestiging. Amen. Kom, ons zak maar net die hier daar. Kom, ons zak het hier. Pastor Dyson het hier basie hoor. Pastor Dyson. Dat is horing joh. Kan jullie horing vir apostel gee asseblief?
je dan gooi. Baik olie. Amen. Nou, de woord van de Heer heeft tot Mozes gekomen en gezegd, giet die olie uit op zijn hoofd. En giet die olie uit op zijn hoofd. Amen. En ik zal voor God en zijn gemeente. Ik zal u vandaag aan de kerk van verzoening als apostel. En ik doe dat in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Halleluja. My God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wow. Hemelse Vader, Thank you, Jesus. dat in de naam van Jezus, Wonderful Lord. ons doen net zoals u zei, Heer, dat die verse olie meneer ons hoofd ontbreekt niet. Ik doe naar rust, halleluja. En die verse olie gaan ontvangen, Heer. My God. En ik leg mijn handen op, halleluja. En ik zal vandaag, halleluja. Yes. Voor God, halleluja. En voor zijn gemeente. Ik sta van die kerk van verzoening. Als pastoor, halleluja. Wow. In de naam van Jezus. Mooi, man. Met weinig zeggen. Mooi. Amen. Mooi, man. Dit is mijn praatjes. Aangezien u door de Heilige Geest door de bediening geroepen is. Amen. En aangezien de Heilige Geest door hierdie gemeente gesproken. Verklaar ik u nou aan de naam van de Vader, onze Heer Jezus Christus, als behoorlijke, bevestigde apostel, herder en leraar. Halleluja, halleluja.
Kaya dankie, Here. Walau terkenada. Kaya dankie, Jesus. Kaya dankie, Amen. Sapa, Sapa. Sapa mingguan kap seberang. Jesus. Kaya dankie, kabati. Beresi. Sini wali. Sini wali macam ni. Kaya dankie, Amen. Jesus! You're a child, Jesus! I am not here. Amen. Nou, ambtenaren, baie dankie vir julle se ondersteuning. U kan maar iets plekke inneem. Kan het van je Pablo ambtenaar kunnen net om in handen de salve alsjeblieft? De apostels en ik wil dat die zin in die dochter heeft van die apostels. De zin in die dochter, amen. Hier gaan die zijn pa aandruk en die dochter gaan maken. Siapa mana pun kaya atau ni? Stop ni kau berada di mana? Savai mantos di balda sop. Itu bisa jenazah beliau beli pada mau bersekat. Wali.
geëndeerd. Maar de apostel en de pastoor, die staan er toe. Staan er zo bij mij, apostel en de pastoor. Staan er zo, ik kan niet nou zeggen apostel en ik kan nou niet zeggen pastor. Amen. Yes. Nou ga ik met die gemeente praten. Van die verzoening met die naam. Amen. Geachte gemeente, erken en ontvang u Benjamin Plaatjes, halleluja, met zijn vrouw als herder, leraar, apostel en pastoor van hierdie gemeente en beloof u om aan hom en haar die nodige eerbied en ondersteuning te verleen. Indien die antwoord hierop ja is, wordt die verzoek om te staan. Staan die gemeente als u het wat aanvaardt. Halleluja. Die hele gemeente staan. Dit is verzoening. Die bediening van verzoening met de staan en maar die hele gemeente staan. Hulle allemaal blij zijn met u. Hulle allemaal blij zijn met u. Hulle allemaal aan die baan met u. Halleluja. En als pastoor. Nou ja gemeente, dan gee dan vir hierdie echtpaar so terug aan julle as apostel en pastoor. En die Here seën. Amen. En de apostel nie certificaat dat eerste. Sisters, waar kry jy die liefde? Mag ek maar sommer nie sê dat dit, maar vanaf my ietsie sê, ek het aan bedoel en gesê, ek gaan met praat. Ons het 3 weke gelede in die kerk gemeente plaaslike vergadering gehad. Ek wil graag in die 3 ook sommer gehad het, selfde tyd. Maar het was nie moontlik nie. Het was baie bizar. Ek het kontak, vergadering en gebed aangehad met Stanford. Ek het hulle gevra, hoe sien julle my aan? Wil julle, dink julle ek kan 'n apostel wees hier? Is ek het werd? Almal het eenparig gesê ja. Wow. En soos dit was nou net 'n bevestiging. Soos Evangelis Koonting vroeger gesê het, hy was in met tente. Ek het die reg om hom met ons spreek. En ek gehad van die tent toe het nog niet was. Hy tent had ek vandag baie ver. Maar ek het gevra vir my vrou en vir almal. As julle seker ek moet 'n apostel word. Even though I'm an apostle long time before, this is just a consecration or an affirmation. But toe hy sê haarself sê ja, sê ek, mama, jou eie skuld. En dat my nie verstaan nie, apostelaars. En as apostel, en dat my nie verstaan nie, het my gehoor. Apostel, goeie vriend van my, van die Noord-Kaap. Man, ons ken die Noord-Kaap, ons weet hoe smaak hulle. Hulle smaak nie van hierdie. Maar die Here is getrou. Hy het vir my die tent opgeset daar. Ook so mooi. Apostel het ek nie die tent geprofeteer. Amen. Ek het hom nog nie gesien nie. Ek kan kom sê, Apostel Jones. Ek het nog nie die tent gesien, fisies nie. I haven't seen the tent with my physical eyes. But I was the one who told him the looks
of the tent. Dit was die waarheid, apostel. Spierbedtent, soos wat hy geprofeteer het. En het was 'n vuurpaaltent. Net so. Dis die waarheid. Baie dankie apostel. Ek wil nie myself afsmeer nie. Toe ek 20 jaar gelede as 'n leraar van die assembly geordeen was of ingeseën was. Toe slaap ek vir 3 dae het ek nie gewas nie. Ek kom eens my, ek wil nie ry self. Even als je die zand af was, het zou nog steeds hebben. Hoe sê my bishop? Even als het af was, het zou nog steeds hebben. Ja, hy sê, Because the anointing is there. hierbij is, ek wil niemand wegstuur. Bijbel sê, Jesus sê, moet hulle nie net so wegstuur nie. Maar jy sal het nou hoor by die juffrou. Sê, weet jy, ons het gewels, and I won't be talking myself, I won't be speaking, but I feel compelled. Ja. Maar wat ek wil sê, nou, dit was hier ook bevestig. Het is het apostel Hasus of een van die godsmannen. Maar die vrou is my pastoor hier binnen. Terecht. Weet die sê is my computerbox. Ek dink aan niks nie. Dan, if you want something in the Navy, I've learned. De pastoor, Kevin, ek en hy het 'n kantoor, maar hy kom squat in my kantoor. En het vir hom ingedruk. Maar later, omdat ek 'n saal gehad het vir 'n kantoor. Reg, was 'n baie groot kantoor. En baie was jaloers op my kantoor. Maar ek het net 'n kantoor gesê. En daar het ek geleer, in die Navy het ek baie my lewe, ek staan in Navy, officier hoe langs my, daar sit 'n admiraal. Apostel Hasus. I've learned in the Navy even, if you want a thing done, Yes. give it to a lady. Ja. En 'n lady gaan nie nog jaloers wees Ja. en teen jou opkom en strik op jou stel. Ja. Dis wat ek wil sê. Nou die bares, hier is ook ons die certificate nog van ons pastor. Ek het het geteken. Ons eerwaarde is ook geteken. En ons apostel is geteken. Ek het gestamp. Daar was 'n reference number P1214 04. Amen. So officieel werk word gedoen. Amen. So ek gaan oorhandig dit nou aan u. Apostel. Pastor. Amen. Nou, apostel Paulus sê as dieselfde. Amen. Ook getap en gesijn deur my en eerwaarde en die apostel het gesijn. Amen. Daar is die nummer P121404. Amen. Come on. Krijg naar Victoria toe. Kom naar Victoria toe. En vraag naar Victoria. Victoria Certificate. Amen. En daarvoor handigheid aan iedereen. Amen. Alle officiële. Amen. Iemand in de kamer, die was daar. Baie dankie apostel. Ek sê apostel en sê groep baie dankie. Bishop John Robert John Smith. En oké, vroeg gaan het my ek voel. Weet die mense, as ek al my vriende moes of nog iemand sy helfte genooi het, dan moes ons Lendergeese week gekry het. Maar die gemeente het gevoel, ons wil het maar hier by die huis gee, ons hou het intiem. We're keeping it intimately. So dis maar net 'n druppel van my vriende. So baie kon nie gekom het nie. Broer Daniel, hulle as einde van Durbanville,
En zijn vrouw had het net getreden. Zo heeft ze eindelijk weggegaan. Om net zijn dan te komen zien. En dan aan die Fern, zoals jullie zeggen, Mr. Fern. Onze huisvrienden. Die is een van de grootste begrafenisondernemers in die zuidelijke halfrond. Jullie weet het mos, ne? En dat is iemand wat ze mij gemonitor, niet monitor, mentor heeft en gehelpen. En informatie uit te schip. Voor mij, toen ik voel, ik heb die liefde voor die dood. Om mensen te begraven. En ik ben dan kom naar hem toe. Hij heeft die zoet teruggehouden, of s'nachts goed gezien. Maar ik wil verbieden. Ik was zeker de langste en getrouwste bandmember. En die Starlight Gospel Band. Ik was al een producer voor de eerste CD. En toen ga ik solo. Toen maak ik mijn eigen CD's ook. Paar van die CD's. Maar mij dank is ik vrouw, waar is broer Adam? Is broer Adam nog hier? Samen met broer Adam? Daar zie je voor hem, jongens. Die Boeta, hij is die Boeta. Daar is die heren. Maar baie dankie van allemaal. En ook samen ze die waren ze oor die berg. Hij kon nog niet gekomen het, maar net zo klein bakje. Maar niet dat men baie dankie Pastor Christie. Mensen, die heren gaan jullie zien. Die reden waarom ik ga. Die vrouw is een baie handel vrouw. Ze wil niet, ik heb gestruggeld of at least hierdie top te krijgen. Die alle uit de naam is hier, ze maar helemaal toe gaan. Wat vindt er wat is die naam misschien? Ze weet? Hij is gestolen, hè? Hij is je naam. Het is net een vorm van om in die cleansing te bewegen. Bestand de zag. So say, well, look, here's a pastoral mission, but she's doing the work of it. But I assure you, many pastors are to follow. President van je relatie, to stuur die gemeente voor mij Zambia toe. Minister, de jaar bij voorlaat. En zie je, hij is een pieper aan. Die Zambiërs hebben voor mij gegeven. En waar hij is een pieper. Het was nou die aan die kerk. Schoon gevriend, bishop. En als het gezegd, hier, zoek ons die vullis. Als het vullis daar bij die dier komt, dan viel ons op niet. Maar die heren zeer listig om aan het naam, die waren vrouwkie, ze heeft ietsie voorbereid. Ik hoef nog net te zien, ik klaar allemaal gedankt. Ik bedank. Het die wonderlijke naam van die Heer. Nee, allemaal is toch goed. Ik het gezegd, je moet niet praten, want als je gaat praten, dan ga je bij je laten. Ik zoek vandaan. Ga je bij je. Nou, ik kan bij je nou klaar te praten. En je moet ook een beetje minder praten. Oké, die salve gaat nou die bij je praat breek. En ik zal hem breken hier. Maar die waren sorry. Wie willen? De tijd die godsman is ongehoorzaam, dat is allemaal als iets. Is dat zo bij je mannen van die Heer wat moest, wat op die spreekbeurt was. Maar betekent van de hoe zullen de winner takes it all? En dat zie ik maar van denken dat je winners. Maar die tijd dat mooi, gelukkig dan nog niet donker. Ik wil het bij een en elkeen bij dankie steken. Een en elkeen wat vanavond samen met ons kan blijven vissen. Dankie voor die band, dankie voor die zangers. Allemaal is bedankt, allemaal is bedankt. Ik bedank voor onze moeders, allemaal onze gemeente, allemaal is bedankt. Ik bedank voor die, wat is die TV of die video of wat. Die betoverers, nee. Ja, iedereen is ook bedankt. YouTube. Als je op YouTube nog komt. Nou, ik kan op YouTube nog komen. Ik wil ook bij je danken voor Apostel Fijn voor die mooie werk. Dat Apostel zelf ja, de Heer is voor allemaal. Ik kan daar niemand uitgelaten. Ik kan bij je danken. Ik wil een speciale dank aan Apostel HC. Yes. Ik word zo emotional als ik praat van Apostel HC en onze juffrouw HC. Ik denk, ons het oneindige dienen. Ik denk, en het voelt van mij speciaal.
vir my Susa's baie goed geleer. Sy het my baie goed en baie mooi het sy vir my geleer en ek sal altyd van apostel en van onze juffrouw Haas sal ek altyd praat van hulle. Ek dink dat Haas is altyd as en die moeders aan sê sy hoef ons moet nie rond sit die vrouens jy moet nie rond sit, jy moet nie by huis gaan sit en sit 'n koppie tee drink en alles daai en ek dink ek het hy ingeneem en ek doen dit en ek sê altyd vir my moeders ek sê vir hulle julle kan self sê ek kom nie by een van julle se huise nie. Ek kom sit nie by julle huise nie. Ek kom maar net diens toe en dan gaan ek weer huis toe. Ek sal as saak as ja, dan sal ek gaan na julle huise toe en ek is bly vir die Here vir wat sy staat vir my geleer het. Baie dankie sy staat en ja wat apostel. Baie dankie wat hier vir julle. Ik zit bij je woorden om te zien, maar ik respecteer die twee mensen, omdat baie van hulle geleerd, baie dus van hulle geleerd. Ja, en ik zie voor die Here nogmaals baie dankie. Baie dankie die wel. Yes, onze mentor, onze zwaar. Baie dankie. Die waar is hulle gaan vir elke bakkie, maar julle moet maar net so sit, né? Julle moet maar net so sit, want partymal as die mense so beskof, man, dan druk hulle sommer die, so sit maar die ladies anderhand vir julle verdien, né? Baie dankie. Dankie vir hulle skoonte, baie dankie vir hulle skoonte. Baie dankie Pieter, Shomei, baie dankie. Self my nephew daar, baie dankie Francis. En my ander twee niggies daar ook vir Malin en vir Connie, baie dankie. Ons het nou nie happy birthday gesing nie. Maar die ander ding is hier kan ek 'n verkie gee by die apostel. As 76 rand. As ek reg 67 rand. I'm not 67 rand. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Hands that build a bridge of grace, feet that walk the narrow road. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. When men revile and falsely speak, still your crown will not be shaken. Oh, blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely. For my sake, rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets which were before you. Oh, ye are the salt of the earth, but if the salt have lost his savor, wherewith shall it be salted? Keep your salt, keep your light, let your faith be bright. Hold fast to mercy, hunger
they shall see God's face. Blessed are the peacemakers. Children of grace.